Goeiemôre almal. Lekker om weer vanoggend saam te wees. Hoop dit gaan goed met julle almal. Hierdie week praat ons om in die vreugde van die Here te lewe. Maar voor ek daar kom, om in vreugde te lewe beteken ook soms ons moet in dankbaarheid lewe. En om in dankbaarheid te lewe, voltooi die wonderwerk wat die Here besig is om te doen in elkeen van ons lewens. En baie keer word die wonderwerk nie volbring nie, want ons is nie dankbaar in die proses nie. Psalm 100 vers 4 sê die volgende: Gaan sy poorte binne met dankbaarheid, dankliedere, sy tempel met lofsange, dank hom en prys sy naam. Ons kan met dankbaarheid die wonderwerke, die guns, die voordeel van die Here ontsluit in ons lewens. Dis hoekom dankbaarheid een van die belangrikste sleutels is wat ek en jy het as Christene. Ons ontsluit goed. Weet, 'n klein sleutel sluit 'n groot deur oop. En ons ontsluit wonderwerke. Ons ontsluit goed in ons lewens waar die Here kan kom en hy ons oorvloedig kan seën as sy kinders. Maar dit kos, ons moet dankbaar wees. Ons kan dankbaar wees net in die oggend omdat ons opgestaan het. Ons kan dankbaar wees vir alles wat deur ons dag gebeur. Kom ons bid saam. Here, ek bid vanmôre vir elkeen wat kyk en dankie Here dat ons net kan begin elke dag om dankbaar te wees, waar ons weet dat ons sluit die guns en die voordeel wat U vir ons het. En dankie Here dat ons kan begin net vanmôre deur te sê dankie vir U seun wat U aan die kruis gesterf het vir elkeen van ons. So bid ek in Jesus naam. Amen.